ons wil hierdie gesels, die kostbare woord van die Here sal ons beter en verder help. So die Here gee vir 'n mens sy kostbare woord en vanaand is my gedagte aan u dat hy ook so is dat God beskerm die opregtes van hart. Nou wat jy en ek ook hier moet leer is, sommige van die begin af as mens sê dat die Here beskerm die opregtes van hart, dan gaan dit eerstens oor die hartstaat. Die vlees kry sy dinge en vanmôre toe by daar die reddingsfontein bedien het, het ek juist gepraat oor die kwestie van dat Jesus is oral betrokke. Selfs daar waar jy jou diepste pyn is, waar hy van ons steeds vir my en vir jou beskerm in ons opregtheid van hart. So die vraag vanaand is weer eens wat ons onsself neem, ek myself, ek met jou eers in die huis staan, is die kwestie van wat is my motief om die Here te dien? Maar nie net dit nie, is wat is my motief wanneer ek na jou toe kom? Wat is my motief wanneer ek voor die gemeente staan? Wat is my motief wanneer ek instap by 'n winkel? Wat is my motief wanneer ek daar by 'n broer of 'n suster se huis aankom? En dit is dinge wat een ek nou gesê het in die Here. Die Here deel met ons. Weet jy, die Here het soveel wat hy vir ons harte wil deel. As ons net bereid is om onsself op te stel vir die werking van die Heilige Gees. Nou kom ons lees net vir julle. Jy moet my maar verdra want ek gaan stuk weer lees. Maar ons begin hier by vers 1 Psalm 139 en weet jy die opskrif daar so mooi van die Ou Testament wat hy sê daar die goddelike alwetende. Dan wil hy Dawid, hy sê vir die musiekleier Psalm van Dawid. Here, U die grond en ken my. Kom ons stop net daar. Hierdie is 'n baie unieke skrifgedeelte, want hy begin daarmee om te sê dat Here U deur grond my. Nou een van die terminologie wat gebruik word in die Hebreëus is wanneer hy sê dat die Here deur grond my beteken dat die Here sien reg deur my. En as ek net vir Godana toe, ek net vir een Psalm op of hier lees, ek gaan nou terugkom na Psalm 44 jaar. As jy wil sal volg op Psalm 44, let op dit. Psalm 44. Ek gaan nou weer terugkom by Psalm 39. Vers 21. Hy sê as ons die naam van ons God vergeet, het ons of vergeet het en ons hande uitgebrei het na een vreemde God, sou God dit nie naspeur nie, want hy ken die geheime van die hart. Nou wat so kosbaar in hierdie gedeelte is, wat hy baie duidelik maak, hy sê dat as ons die naam van ons God vergeet, wat beteken dit is ons om weg te dwaal van die waarheid af. So wanneer ek en jy afdwaal van die waarheid af of van gedagte verander, dan beteken dit daar is iets anders wat ons beset het, ons gedagtes in ons hart en dan sê die skrif daar, sal God dit nie naspeur nie. Dit beteken, sal God dit nie uitvind nie. So as ons terug gaan na Psalm 139, dan sien 'n mens dat die Here sien reg deur my en jou. God is bewus van my denke en die denke en ons motiewe. Alles wat ons hier op hierdie aarde doen, wanneer jy daar in die kar ry en 'n broer of 'n suster gaan verby jou, wat jy in daai kar bespreek of wat ek in daai kar bespreek, God sien reg deels. En hierdie skrifgedeelte op Psalm 139 sê, hy sê die Here deur grond en ken my. Nou, let op hier. Dis nou Psalm 139 vers 2. Die Here sien reg deur ons. Die Here grond ons. Maar nou kom Dawid en hy sê so, hy sê, maar, hy sê, en ken my. Wanneer ons praat van dat die Here ons ken, is daai Hebreëse woordie daar beteken, Yoda, ken, Yoda. En dit beteken dat God verstaan ons,
beteken dit in Hebreëus, God is bewus van ons. So die Here sien reg deur ons, hy verstaan ons en hy is bewus van ons. Maar nou kom die volgende gedeelte daar wat hy quoteer, vers 2. Hy sê, u ken my sit en my opstaan. So die Here is bewus van my en jou, ons dade wat ons doen, en selfs die aksies wat ons het, en die reaksies wat ons het, want hy sien reg deur ons, en hy is die God hier wat verstaan en bewus is van ons, maar nou sien hy ons dade en ons aksies ook. So wat ons achter hy toe deur doen, weet God van. Jy sien, die lewe het so geworden is dat ons vir ons huis beveilig. Ons sit al die weerings op, die weerhekke voor, die weerhekke achter om die dief uit te hou. Maar wat gebeur binnen nie is? Daar waar jy recht deur sien en die dief nie kan insien, daar sien God. Jy kan die gordyne wat toe trek, die Here sien maar binnen. En die Here sien al die dade en al die aksies, al die woorde, alles wat in hy huis gebeur, maak nie saak omdat sy vertrekkie is. Jy kan in die mees intiemste vertrek in die toilet op ingaan. God is daar. Hy sien reg deur ons, ons dade en ons aksies. En let op, hy sê, u ken my sit en my opstaan, u verstaan van ver my gedagtes. Die Here is bewus van elke geheim wat ons in ons hart dra. Elke iets wat in ons broei, alles wat ons aan dink, dit wat ons oortop, alles, dink die Here. En hy weet dit. Nou as ons terug gaan na hoofstuk 138 tot vers 6, dan sê hy vir ons dan vers 6, die vorige hoofstuk. Hy sê, want die Here is verheerlik nog, sien hy die nederige hand en die hoogmoedige ken hy en die verte. So die Here weet wanneer ons in die nederigheid beweeg is, die Here so bewus van. Maar die Here sien hy die verte, sien hy daai ene wat ons hoogmoedig het. Maar die daai ene dink is beter as die ander. God het jou al lank al gesien. Die Here is al lank al bewus van ons wanneer ons dink ons is beter. Daai vrou, daai huis. Ek is nou rarig nie so sy. Ek is nou rarig nie so hy. God sê, ek sien jou lang alheid. Maar nie verplaat die jou oomhoedig om. Want eindelijk is jy niks as ek het door die aksing. As ons terug gaan na 139 tot vers 3, dan sê hy vir ons dan, hy sê, u deurfors my gaan en my leg. Nou hier is ietsie ook wat baie wonderlik is. Dis God wat spreek nie met my en jou ook as die kerk, alhoewel hy met sy volk spreek, hy sê, u deurfors my. En as ek en jy bietjie gaan afslaan op wat deurfors in sy raam, wat die Hebreëus van praat, hy praat van om my en jou uit te sif. Wanneer ek en jy daai deel, en daar by ons huis word daar ook baie goedjies gebak, as hy deel en hy sif en kom en hy sif en so, dan sien jy al die fijn diepte wat sap en sip het, en al blij voetjes af. En die Heere sê hier vir ons, hy sê, u deurfors my gaan en my let, u sif my gaan en my let. En dan sê hy, en u is met al my weer goed bekend. Van my geboorte dan, van voorgeboorte, van my moederskoot, oorals van die begin af, is die Heere daar om bewus te wees van die Heere. Ons het ervoor dat die van die skrif maak het, waar hy duidelijk vir ons het, dat hy ken al ons weer goed. Die Heere is die een wat al ons weer, waar jy een ek ook al loop, van ons geboortedag tot ons sterfdag toe, God is bewus van elke stap op die weeraar. Ek dink van sommer aan die mens wat hierdie fancy op horlosies het, wat jou voetstappe meet, ek weet jy wat werk nie, maar ek hoor het werk. Ek dra nie horlosie nie, so ek weet jy wat werk. Maar dink net aan die horlosiese batterij word pak, en hy kan nie meer opvang hoe jy loop, maar God weet.
elke tree wat jy gee, is die Here met jou. Van die begin, daar waar jy alreeds jou ma se baarmoeder begin prak het, was die Here bewus van haar eerste plan. Tot en met hierdie dag in jou ouderdom toe, hoe oud jy ook al mag wees vandag, elke voetstap is by God bekend. Daar waar ek my sondige lewe gelei het, op daai dansbane en die lekker plekke gewees toe ek nog jonk was, die Here het van elke voetstap geweet. Alles geweet. Maar as dit nie vir hom was, waar sou u en ek wees? God se woord is regtig waar as ons net besef hoe uniek ons Meester is en hoe lief hy ons het, dan sal ons regtig meer tyd saam met ons vat. En let op wat sy verder het in vers 4. Hy sê, want daar is nog geen woord op my tong nie, en u Here, u ken dit geheel en al. Die Here is die een wat my in jou hart toets, want Spreuke sê dit vir ons, hy toets die harte. En terwyl jy nog hier sit en beplan wat jy gaan sê, weet die Here dit al. Hy weet waaroor ons gaan praat, wat ons wou beplan nie binne as ons in die kar gaan inklim, of wanneer ons loop, of wat ook al. Dis ons Meester. En hierdie is so kosbaar vir ons, dat hy kon sê daarso in vers 5, u sluit my in van agter en van voor, u lê u hand op my, wat God is teenwoordig. Hier waar ons sit vanaand, die Here is hier. Amen. Die woord van die Here verduidelik daar wat twee of drie in sy naam vergader daar is. En nie net dit nie, wanneer ek en jy alleen is, sê vir ons, sy Seun se Gees is in ons binneste uitgestort en ons sal nooit, as die Engels is, so mense maar never be you. Dis ons Meester. Ons moet net begin om met 'n ander oog te kan kyk rondom dinge wat om ons gebeur en te weet Jesus is met ons. Onse Vader is die een wat ons werklik waar beskerm deur tye, want hier is ons, kyk jou ouderdom en besef, as dit nie vir hom was. Maar let op, wat sê vers 6 vir ons. Hy sê, om dit te begryp, is te wonderbaar vir my. Te hoop, ek kan daar nie bykom nie. Die Here sluit ons in van voor en van agter, soos 'n weermag. Dit is hoekom die woord van die Here verduidelik vir ons in die Hebreërs sê vir ons. Hy sê dat hy het engele wat uitgestuur word, dienende geeste. Ons het nie eens 'n klou, soos die Engels sê, van wat om ons aangaan met God se engele wat hy om ons stuur as dienende geeste. En ons weet nie eens regwaar hoe naby die dood ons al was vir dinge wat beplan was nie. Maar hy is hier. Wie sê ons? Soos 'n weermag om ons vanaand. Ons het nie maar net nie uitgekom omdat ons goed is vanaand nie. Is omdat hy ons beskerm. Is omdat hy die Almagtige vir my en vir jou die beginning gegee om hier te mag wees vanaand. Maar let op kom mense wat sê vers 23 sommer daarna gespreek. Hy sê, deur grond my, weer daai woord deur grond. Hy sê, u sien reg deur my. Deur grond my, o God, vers 23. Hy sê, en ken my hart. Hier is iets wat jy en ek sê. Dis 'n mens wat met God nou praat. Hy sê, Here, kyk reg deur my en sien net my hart aan. Dis sy uiterlike teenoor die Here wat hy het hier in sy siel, sy hart is sy siel. En die sielste mens is die plek wat ek en jy ons denke en het ons emosies en het daar waar ons dinge sit en uitredeneer by onsself. En Dawid het ook sy moeite in die lewe gehad as mens. En dan sê hy vir die Here, Here, kyk reg deur my. En verstaan my hart, ek deel nou met u. Ons mag met God doen. Jy mag die Here alles van jou lewe vertel, want hy weet dit in elke geval. Elke gedagte wat jy het oor iemand of oor iets of wat dit ook al mag wees, hoe kwaad jy vir iemand mag wees, hy sif ons en hy kyk deur ons, hy weet alreeds waar God se kommunikasie.
teelden om sê, Here, ek voel dit lekker. Here, my hart is seer, Here, kom deur grond my Here, kyk deur my Here, want ek voel nie lekker in my hart nie. Dis wat Dawid gedoen het. Hy het nie soos die Afrikaans sê, ek het van my hart 'n moordkou gemaak nie. Nee, ons soek nie die moordenaar hier binne. Ons soek die redder en verlosser. En wat sê die skrif vir ons verder? Hy sê, toets my en ken my gedagtes. Sê Here, op grond van die woord, kom ek na die man. Ek voel nie lekker oor die persoon nie, Here. Maar ek vergewe vir jy. Jy ken my Here, jy sig my, jy weet gaan my hart, jy weet hoe voel ek oor daai brood, jy ry met te na gekom, maar Here, my verlossing is in jy. Jy ken my hart, jy breek dit. Ek het 'n vlek hier, Here, die sister se naam is hier geskryf, ek het 'n stoei geveg in my hart hier binne, maar ek gee dit vir jy. Ek wil nie die geveg hê nie. Volgende skrif vers 24. Hy sê, en kyk op daar by my en weg is van smart en lei my op die weg of op die ewige weg. Hy sê, Here, help my met die smart. Want jy sien, smart as jy na die Hebreëse kan word gekoppel daarmee dat iets wat jou ondergang beteken. En hy sê, Here, kyk, is hier iets in my, Here, wat my ondergang kan beteken. Here, is daar iets hier binne in my wat my in 'n toestand kan bring dat ek nie reg gaan funksioneer nie. Here, lei my op U. Help my, Here, en dit is so belangrik vir een van my om te besef, ons moet met ons hemelse Vader praat dat hy ons lei en ons help. Want ons kan onsself nie help nie. Ons het God nodig om ons te help. En dan kan ons sy leiding volg, want dit is wat Romeine 8:14 ons sê dat ons moet gelei word deur die Gees. So hierdie is kosbare skrifte wat Dawid na ons oor te bring. Ons moet net met verligte oë hierna kyk en sien dat die man het ook emosionele stryd gehad, maar hy het geweet dat as sy hart reg is en sy gedagtes reg is, gaan die Here met hom wees. Want hoe meer ek met iemand 'n geveg in my innerlike het, hoe meer vermy ek hulle, hoe dink ek moet die Here dan met jou. God is lief vir my. En hy soek verhouding. Kan kom by Psalm 34, ek wil gou ietsie vir u wys daar. Psalm 34. Psalm 34. Psalm 34, ja. God beskerm in my selfs in ons moeilikste ervarings. Die moeilike tye wat een het deurmaak, Psalm 34. God is met u en saam met my. Ons is daar binne by die Vader. Kom ons vat vers 7. Hy sê hierdie ellendige. Stop net op daar. Weet jy wat is hierdie ellendige? Dis nie iemand wat ons nou maar gehoor het, ja, hy is 'n langsak pamboek. Dis nie daai een. Hebreë sê anie. Die ellendige anie, dit beteken in daai daarsel die een wat getref is. En weer sê, die ellendige anie, die een wat getref is. Hoe getref is? Verwerping. Weet jy hoe hartseer is dit wanneer 'n kind in 'n huis groot word waar daai kind die hele tyd verwerp word? Die ouers. Weet jy hoe verwerplik is dit wanneer 'n man die hele tyd deur sy vrou of vrou deur sy man verwerp word? Anie, die een wat getref is. Die een wat deur hierdie verwerping gaan, nie net dit nie, maar dalk 'n siekte toestaan. Dis buite een my beheer. Ons het nie besluit daaroor nie. As ons opreg met die Here stap en ons weet ons bring ons kan, ek byvoorbeeld, ek kan nie, ek weet hoe sensitief is ek vir verkoues. Ek kan nie 'n shower gaan vat, stort gaan neem en ek weet die wind waai hoogs 50 km daar buite hier en hier gaan ek met my nat kop in die wind. Ek word siek soos 'n hond.
So God wil hê ons moet die verantwoordelikheid neem rondom dinge, maar daar's dinge wat buite ons beheer is wat ons geen beheer het nie. Die ellendige, Annie, die een wat getref is met 'n siekte toestand, wat is ons uitspraak oor daai ding wat siek is? Weet jy wat so hartseer is, wat ek sien onder kinders van die Here? Ek deel met mense se probleme baie. Daar's mense wat siekte toestande het, hulle kan nie al voor help nie. En dan sal kinders van die Here dan sê, hulle is altyd siek. Hulle het 'n agenda in hulle hart. Ja, daar is mense wat hulle agendas het. Maar weet jy wat die opregtes van hart weet nie en agenda. Amen. God ken daai persoon se hart. Hoeveel medelee, compassion het een ek as ons dan sê ons is in Christus en Christus is in my en ek kyk na my broer of my suster wat aan 'n lopende siekte toestande het, hoe is my hart teenoor hom? Wanneer laas het ek by iemand gaan sit wat 'n kankerlyer is? Wanneer laas het ek by iemand gaan sit wat daar by 'n siekbed is wat hulle self nie kan help nie? En hoe is my houding dan? Annie, die een wat getref is, die ellendige, selfs die een wat verlies het. Ek wil hê my broer en suster, ons moet saam die woord kyk en besef hiersou dat hierdie woord van die Here sê vir ons, hierdie ellendige, Annie, hierdie een wat getref is, sê die skrif, het geroep. Verhaal, sê die Hebreërs. Hy het uitgehuil. Hy het geroep, sê die skrif, hy het uitgehuil, hy het geproklameer, hy het uitgeroep en die Here het gehoor. Jy sien, wat eer ek moet besef is dat die Here neem nie altyd die toestand weg nie. Selfs die siekte nie. Wat ons sien in Paulus se lewe as ons nou net op 'n Bybelse beginsel wil raak te lees van vandag se lewe, dan Paulus het die siekte toestand ervaar in sy lewe, hy noem dit die doring in die vlees. En Korintiërs sê, hy het hierdie, het hy 3 maal ervaar, en hy het die Here gebid hieroor, en hy het die Here gevra en neem dit net weg van my. Hy was geaanneem, hy was getref gewees deur iets, maar die Here het hy tot uitgeroep. Die Here het hom gehoor, maar God het hom gesê, my genade is veel. Amen. En dit is wat ons moet besef, moenie in sak en as sit wanneer iets u tref nie. Moenie gaan sit en die deure toemaak en jouself toesluit en niemand sien die gordyne toemaak en gaan sit en mout daar binne en alles nie. Ons moet by die Here deel. Ja, dis 'n tydelike emosie. Ek myself ook, ek sal my tydelik onttrek van almal. En ek sal niks doen. En ek sal by die Here praat. En die Here sal my hoor. God sal u hoor. En hierdie skrif, Dawid maak dit baie duidelik, hy sê die ellendigheid geroep en die Here het gehoor. En hy het hom uit al sy benoudhede verlos. Dit is die God wat een en ek dien hierdie. Onthou dit weer eens, ek gaan dit vir u sê en ek gaan dit maar invryf. Is so belangrik om te weet dat die Here, hy kom nie altyd deur soos wat ek en jy dit wil hê nie. Maar wat belangrik is, die verlossing begin hier binne in die hartstoestand. Ek is verlos van hierdie denkpatrone wat die hele tyd my onderdruk. Ek het joy in my stryd. Jy kan blydskap in jou probleme, in jou omstandighede. Toe ek bankrot was, toe ek dit verloor het, toe ek dat verloor het, het ek nog steeds die Here geëer. En dit is wat een ek moet doen. Ons moet ten spyte van alles aanneem, as jy getref is, gaan roep die Here. Want die Here het die regte manier om ons te deel. En hierdie kosbare skrif sê vir ons, hy verlos uit al die benoudhede. Met ander woorde, elke spanning en elke verdrukking. Jy weet, baie jare terug was ek op die rand van selfmoord. Ek het dit beproef. Ek het myself in die posisie gekry dat ek dit nou kan doen. Maar die Here. Ek het met God gepraat oor my lewe. En skielik
het die vrede van die Here. Halleluja. Die omstandighede het geheers, maar ons God het ingegryp. En dit is wat jy moet besef vanaand, en ek moet besef vanaand binne in hierdie alles, dat God beskerm die hart van die opregtes. As ons opreg is met hom en ons deel met hom, sê Here, ek sukkel hierdie Here, is 'n moeilike ding wat ek deel, maar Here, ek kan nie cope met hierdie dinge wat met my gebeur nie. Here, ek vertrou U, ek het geen ander opsie. Here, kom miskien vanaand weer, maar weet jy wat? Dit gaan oor geloof. Om God te vertrou. Hy gaan weer kom. Al kyk ek terug en ek sien al die van ons. Die Here is met my. Al sit ek vandag en hoop jou probleme, die Here is met my. I will never leave you, nor forsake you. Hy is teenwoordig. Hoekom gaan hy toelaat dat my lewe leweloos raak? As ons net kan terugkom na ons hemelse Vader. Daarom sê ek, ons het mekaar nodig. Ja, daar is baie wat nie betroubaar is. Onder ons kinders, want die Here ons is te red, ons is nie betroubaar nie. Die Here soek 'n man en 'n vrou die se hart opreg is. Dat 'n steunpilaar vir iemand anders kan wees. 'N hulp, 'n ondersteuning. Ek het my netwerk van mense wie ek weet, en hulle is minder as my hand. Ek weet direk van die deel. Sonder om bekommerd te wees, dat daar gaan stories rondloop. Want die lid het die ander lid nodig. En saam maak ons dit in Christus. En kom ons gaan kom oor daarna, Psalm 10. Ons wandel in God, moet ons onsself die hele tyd terugbring en vra, Here, kom ondersoek my, ek stel myself oop en wys my waar nie opreg is nie, sodat ek dinge kan regmaak. Want in ons oë kan dinge soms opreg word, maar dan is dit nie by die Here opreg nie. Psalm 10 vers 17. Begin daarmee hy sê, Here, U het die begeerte van die ontmoediges gehoor. Stop net. 'N baie belangrike gesprek hier met die weerens daar. Hy sê die Here het die begeerte. Wanneer ons in hierdie konteks die begeerte van Vader daar, dan gaan dit oor die wense, die begeertes, die wense van God wat in lyn is met God se wil, die begeerte. Dit wat ek wens, wat in lyn is met die woord van die Here en wat God met my gedeel het, die skrif sê van die ootmoediges. 'N ootmoedige is 'n nederige. Is ek en jy regtig nederig? Maar weet jy wat, 'n mens kan so nederig voor mense hou, maar eintlik is hy ootmoedig. Kan dit wees? Jy kry mense wat God so godsdienstig is in nederigheid, dat hulle eintlik ootmoedig is. Net om voor die mens die ding van nederigheid te hou, maar eintlik is hy ootmoedig. Of sy ootmoedig. En die Here sê, hy het daai wens en daai begeerte, het hy gehoor. As hy praat van gehoor, dit sê nie verhoor nie. Dit sê gehoor. Met ander woorde, die Here is, hy is bewus van dit. Hy is die een wat dit dalk kan verhoor oor 6 maande. En dit is daar waar ek en jy moet besef, die Here plaas 'n wens of 'n begeerte deur sy gees in ons harte. 'N brandende begeerte. Die Here gee my sy begeerte, so ek weet. En wanneer ek my begeerte ontvang, dan weet ek, want ek het al begin leer hoe die Here met my deel. En wanneer ek daai begeerte ontvang van die Here, dan weet ek op in die woord, ek toets die Here rondom dit, want jy mag die Here toets. Dis skriftuur. En dan weet ons, op die einde van die dag, is dat die Here dan, as dit syne is, en is in lyn met hom, los dit, hy sal dit self vervul. Moenie iets uitdruk nie, want dit gaan nie werk nie. Jy gaan mense seer maak, jy kan die kerk seer maak, jy kan jou huisgesin seer maak, deur daai manier, omdat ons onkundig soms is, en binne in die wense en die begeertes van die Here, dat ons sê vir ons huis, die Here het gesê, ek moet dit nou doen.
Maar dan is dit 'n begeerte wat die Here daar geplaas het, wat seker eers oor 6 maande of dalk 'n jaar gaan manifesteer. En nou bring die Here die geleentheid by ons om rustig leerdinge te doen. God is 'n God van orde. As jy jou huis in rep en roer bring oor dinge wat jy sê die Here het gesê, dan sal vraag teken. Maar dan weet ons ook in 'n ander eenvoud is dat die vyand ook opwekking kan doen om dit in abortie te gee deur konflik binne lewens. So daar's 'n tweeledige kant van. Die Here gee die begeerte en dit kom naby aan die tyd en die vyand weet dit ook. Maar dan ook kan die vyand iemand opwek om 'n konflik te veroorsaak sodat jou oë afgehaal kan word van die wens en die begeerte van die Here. En dan mis ons dit. En baie van ons het al dinge gemis, ek ook al. Maar weet jy wat, die Here is nog altyd hier. En hierdie skrif sê vir ons, hierdie wens en begeerte is nou hoor, hy sê, u sal hulle hart versterk, u oor sal luister. Weet jy wat so groot skrifte is hierdie? Want God se woord sê, u sal hulle hart versterk. Met ander woorde, die innerlike mens, die emosionele kant. Al is ons hoe 'n emosionele mens, ek is ook 'n emosionele mens. Ek raak gou ook, hy is sommer nou vir niks nie. As dit in lyn is met die skrif, ek praat nie van nonsens nie. So dinge is regtig wat ek huil soos 'n baba voor die Here. Want God het trane gegee. Daar bestaan nie 'n ding van jy mag nie huil nie. Soos baie ouers vir hulle kinders sê net sissies huil. Daai ouer moet tot bekering in daai area kom. Want God het trane gemaak vir jou. En hierdie woord sê dat ons hy sal hulle hart versterk. Wat beteken dit? Hy sal hulle emosioneel voorberei. Die Here dra een en dan sê u oor sal luister. Hy versterk my en jou emosioneel sodat ons met ons trane na hom toe gaan en sy oor luister. Die laaste. Spoel jou hart. Sê vir hom. Want ek kan in elk geval deur jou sien. Ek weet wat binne jou is. Ek sirk jou. Ek weet wat agter bly. Maar praat jou hart met my. Want meeste van ons dra dinge in ons hart as kinders van die Here. Veral dinge wat aan ons gedoen was deur mense. Jy kan net nie van dit ontslaar raak nie. Wat sê die woord van die Here? Hy sê waardeur 'n mens oorwin word, daarvan het jy 'n slaaf geword. En nou word jy 'n slaaf van iets, van iemand wat 20 jaar terug iets aan jou gedoen het en daai ou ding die Here in die krag van die Heilige Gees en jy sit nog steeds in pomp wat in hom bly. Die Here wil hê ons moet vrykom want die Here is daar vir my en vir jou wat opreg is vandag en sê Here, ek het 'n regte probleem met die persoon. Ek kom nie vry nie Here, maar ek wil vrykom. Dis noodsaaklik om met die Here te deel en iewers sal die Here jou weerkom. Maar God toets ook my in jou hart. Moenie dink na 'n week jy gaan die Here se arm draai soos jy wil hê. Ons verhouding met God is in geloof. En die woord van die Here sê hy wat tot God gaan, Hebreërs 11:6, moet glo dat hy 'n beloning is van die wat hom soek. Hoe soek ons God? Net wat hy met sy hand neem en oopmaak? Of soek ons die hart van die Vader sodat hy sy wense en sy begeertes hier binne kan gee sodat ek en jy dan weer kan leef. En hierdie skrif is 'n kosbare skrif. Kan ons preek maar afkom, we gaan nou klaar wees oor preek 18. Kan ons maar preek 18 toe. Ja, preek 18. Kom ons kyk op hulle. Ek gaan hier afsluit. Preek 18. Vers 10. Hy sê die naam van die Here. Stop net daar. Is jy met my? Spreek 18:10. Hy sê die naam van die Here. Nou wanneer 'n mens bietjie van huiswerk doen hier binne jou huiswerk doen, dan gaan ons sien die titels wat God vir homself gee. Hy begin en hy gesels met sy volk al van die Ou Testament af om te sê ek is
Ek is wat ek is. Ek is die geneesheer. Hy sê die volk, hy is hulle vader. So ons moet hierdie kan verstaan, hy sê ek is genadig. Daar is soveel sleutelwoorde oor die naam van die Here. Hy is barmhartig. Hy sê vrede vir ons, hy sê ewige vader. En wat hierdie skrif ons sê, hy sê die naam van die Here is 'n sterk toring. So die naam, hy wat sy naam gegee het, die een wat ek is, is die geneesheer, die vredevors, die genadige, alles wat hy in sy naam behels, hier my broer en my suster, is meer as genoeg vir my en jou om in te hardloop. Wat beteken dit, hy sê daarso, is 'n sterk toring. En dan sê hy, die regverdige, met ander woorde die wat reg in God se oë doen. So ek moet myself weer terugbring na die skrif en sê Here, help my, is ek besig om reg te doen in U oë? Want ek wil U naam proklameer. En dan sê hy, die regverdige hardloop daar in. In ander woorde, ek is passievol in die naam van die Here. Here, U is my redder. Here, U is my verlosser. Here, U is my helper. Here, U is my God. Jesus, U is my verlosser deur die kosbare bloed. En nou begin ek passievol, ek hardloop in die naam van die Here. Sien jy dit raak vanaand hoe die Here met ons kan deel dat ek en jy kan passievol hardloop in die naam van die Here. Die skrif sê hardloop. Is dit ek? Dit beteken ek is passievol in die naam van die Here. Hy sê daarin en word beskut. Beskut. God verdedig ons en ons hart word veilig. Hoekom? Want God bewaar die opregte van hart. Het ons nie genoeg rede vanaand om net op te gaan sê, Here, I surrender all.